Goeiedag allemaal, dit is Theo. Ek weet nie wat al die uitdagings in jou leven mag wees nie. Al die struikelblokke, al die probleme, die situaties waarin jy jouself bevind nie. Ek weet ook nie hoe jy voel vandag nie. Jou emoties is dalk in 'n warboel, daar is dalk twyfel in jou hart, daar is dalk wanhoop in jou hart. Maar ek wil vandag met jou praat oor 'n baie belangrike teksvers in die Bybel. Psalm 37 vers 3. Hoor net wat sê die woord hier. Vertrou op die Here en doen wat goed is. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Ek wil twee woorde aan jou voorhou vandag. Die woordjie die Here, wie is die Here waarvan hierdie psalmdigter praat? En dan ons wat op hierdie Here moet vertrou, die woordjie vertrou. Wie is hierdie Here waarvan Dawid praat? Wat is sy karakter? Wat kan hy vir my doen? Wat wil hy vir my doen? Die Hebreeus vir Here is Yahweh. En die oorspronkelike wortelvorm van hierdie kragtige woord Yahweh, die Here, is Haya, wat kom van die oorspronkelike woord Hava in Hebreeus. Nou hierdie twee woorde, Haya en Hava, dui op die volgende. Luister net hierna. Dit dui op iets wat moet gebeur. Iets wat tot stand moet kom. Kan jy sien? Hier sê die Here, ek is die Here, Yahweh. Iets moet gebeur in jou lewe. Iets moet tot stand kom in jou lewe. Yahweh, Here in Hebreeus, dui op die een wat is, die een wat iets wil doen en die een wat iets tot stand wil bring vir jou. Yahweh verklaar die grootheid en die almag van die Here. Dit dui op die wonderwerkende krag van die Here vir wie niks onmoontlik is nie. Dit dui ook op onmeetbare, onverstaanbare krag, gesag en autoriteit wat op een of ander wyse in jou lewe in werking moet kom. Kan jy sien? Hierdie naam, Yahweh, is eintlik 'n uitnodiging van die Here. Kom na my toe. Weet wie ek is. Leer wat ek vir jou wil doen en leer wat ek vir jou gaan doen. Die woord Yahweh hou dus potensiaal profetiese gebeure vir jou in. Goeie profetiese Heer woorde vir jou in. Daarom leer die woord ons in Johannes 14 vers 13. En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Watter naam verwys die Here hier as hy sê, en wat julle ook al in my naam vra? Dis die naam Yahweh. Iets moet tot stand kom. Iets wat ek vir jou wil doen. Dit sluit so mooi saam met Johannes 10 vers 10. Ek het gekom sodat jy lewe en oorvloed kan hê. Ja, die dief het gekom om te steel, maar ek het gekom dat daar iets beters, iets goeds in jou lewe kan gebeur. Kom ons kyk 'n bietjie na 'n paar name van die Here, hoe hy hom vandag aan jou, jy wat luister na hierdie oordenking wil openbaar in die toestand waarin jy jouself mag bevind. Hy sê van homself, ek is Yahweh Elohim, Exodus 16 vers 12, die Here jou God. Hy sê vir jou, ek is Yahweh Rafa, Exodus 15 vers 26, die Here wat jou wil genees, die Here wat jou wil herstel. Hy gaan verder en sê, ek is vir jou Yahweh Rohi, daar in Genesis 16 vers 13 lees ons dit, wat beteken, die Here wat jou sien. Hy sê ook, ek is Yahweh Jireh, Genesis 22, daarvan in vers 8 tot 14, die Here wat sal voorsien in jou behoeftes. En hy sê ook vir jou, in jou sware stryd vandag, ek is vir jou Yahweh Ish Milchama, Exodus 15 vers 3, die Here is vir jou 'n krygsman. Trek die volle wapenrusting aan, man. Doen jou werk soos tog nooit van tevore met 'n hoopvolle verwagting dat hierdie Here wat sê ek is die Here vir jou banier, Yahweh Ish Milchama, jou krygsman. Hy kom ook en hy sê, ek is Yahweh Shalom, Rigter 6 vers 24, wat al die dinge insluit, die Here wat vir jou vrede meebring, wat voorspoed vir jou bewerkstellig, wat jou volheid wil gee, wat jou veiligheid wil bevestig, en wat jou gesondheid in sy harte dra. Yahweh Raha, Psalm 23, ek is die Here, jou herder. Yahweh Azar, Psalm 30 vers 10, die Here is my helper, hy wil jou vandag help in jou werk en in jou besigheid, jou studies, enige iets. Hy sê ek is Yahweh Shamar, Psalm 121 vers 5, die Here wat jou bewaar, gryp dit vas, omhels dit. Hy sê ook vir jou, ek is Yahweh Yasha, Jesaja 43 vers 3, die Here jou redder, jou helper, jou beskermer, ek is vir jou Yahweh Nissi, die Here jou banier. So verklaar die Here homself aan ons, daarom Psalm 37 vers 3 weer, vertrou op hierdie Here, doen wat goed is,
Doen jou werk, bewoon die aarde en beoefen getrouheid in alles wat jy doen. Nou die woordkie vertrou is batag in Hebreeus, wat dui op absolute sekuriteit, hoop op die toekomst, verwachting, iets wat verwachting kan meebring. As jy sê, vertrou die Here, dan kan jy sê, Here, ek het 'n absolute sekuriteit wat u my gee. Ek weet ek het 'n hoop vir die toekomst, ek het 'n verwachting, Here, dat u gaan deur u name vir my iets wonderliks doen. Vertrou op die Here is die Hebreeuse uitdrukking, batag hajaweh, wat beteken dat ons alles wat ons nodig mag hê, nou en in die toekomst van hom, die Here kan verwag. Laat jou werke aan my oor, sê die Here, vertrou op my, en ek sal het saam met jou uitvoer. Ach, lieve luisteraar, ek wil jou aanmoedig, vertrou, batag op die Here, vertrou op sy karakter, hierdie name wat ek vir jou gegee het bewys, hy wil net goeie dinge vir jou doen, nou en ook in die toekomst. Vertrou sy woord, wat Johannes 1 sê die woord vir ons, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord is God. Vertrou op die doele, die doel wat die Here vir jou het. Nou Jeremia 29 vers 11, ek het gedagtes aangaande jou, sê die Here. Vertrou sy beloftes, elke belofte, sê die woord is ja en amen, in hom, Jesus Christus, Yahweh, 2 Korintiërs 1 vers 20, en dan vertrou, glo in sy krag, niks is vir hom onmoontlik nie, en ons lees dit in Matteus 19 vers 26, Psalm 37 vers 5, ek wil afsluit hiermee, laat jou weg aan die Here oor, en vertrou op hom, en hy sal dit uitvoer. Hy sal dit saam met jou uitvoer. Here, baie dankie vir u naam, dat ons in u naam dinge kan vra. Daardie naam vol karakter en hulp en bystand, en ons sê vir u baie dankie, Here. Die werk van ons hande sal vandag geseën wees, omdat ons op u vertrou. Besluite wat ons moet neem, sal die regte besluite wees, omdat ons op u vertrou. U bewarende hand is oor ons, Here, waar ons uit beweeg in hierdie wêreld van ongeregtigheid, want u bewaar ons. Ek dank u daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.